Persepsie is 'n kognitiewe proses wat individue in staat stel om hul omgewing te interpreteer en sin daarvan te maak. Dit behels die seleksie, organisering en interpretasie van sensoriese inligting. Persepsie word beïnvloed deur vorige ervarings, verwagtinge en kulturele agtergrond. Die proses bestaan uit drie fases: sensasie, aandag en interpretasie. Selektiewe persepsie vind plaas wanneer individue op spesifieke stimuli fokus terwyl hulle ander ignoreer. Persepsie kan subjektief wees, wat lei tot verskillende interpretasies van dieselfde situasie. Faktore soos motivering en emosionele toestand kan beïnvloed hoe 'n persoon inligting waarneem. Begrip van persepsie is noodsaaklik vir effektiewe kommunikasie en besluitneming. Persepsie speel 'n fundamentele rol in die vorming van menslike gedrag en interaksies. Bewustheid van persepsionele vooroordele kan persoonlike en professionele verhoudings verbeter.